Schipper van die heelal, hy is almagtig en toch genadig. En niemand ken sy planne nie. Wat ek weg is aan kerk, wat met die vraag waar ons vandag is nie, ek weet nie. Ons is nou weer hier, ons het hier gegedraai en huis na kom maak. En op pad terug George toe, toe ek sien, Winnie, hier is een pas wat sê, die Phantom Pas. Ons het nog nooit hier die pas gerei. Nou ja, wat een verrassing. Een mens rei en dan sê, waarheen is ons op pad? Dan vraag ons van onszelf die vraag, wat soek ons hier? Dan sê ons miskien in die ons, ons is saam hier so. En saam ontdek ons een nieuwe pad. Het my baie laat dink aan die ons gedachte, as ons dink hier in December nou, wanneer ons al ons families en mense by mekaar kom. Een van die vrees aanwekkende ervarings van ons wees, is ons weet nie waar jy gaan ons nie, ons weet nie hoe dinge gaan uitwerk nie. Man en een vrou wat trou, daarvoor een kans kan nie, ons weet nie hoe het gaan wees nie. Mama wat een klein babiekie vasthou en die pa staan langs hulle staan, maar daarin bewe, ons weet nie hoe het gaan wees nie. Maar wat is weer die Here is by ons. En soos die pad aangaan, so leer ons, maar nou ja, ons het nou hier gerei, is een bykie modderig, een bykie gereen, ek krij een bykie koud, kan jy glo hier in amper in November in 2021. Nou gaan ons verder rei, toe sê ek vir my, kom ons maak een geopname. Dat is een prachtige tekst, seker een van die meest bekendste waar Moses en die volk uit Egypte vlug. Egyptenare sit hulle achterna en die volk is baie benauwd. Hulle weet nie waar hulle op pad is nie, al wat Moses wil, ons gaan berg Sion toe. Lees ons dan vers 13, maar Moses die volk geantwoord toe hulle so bang is, hy sê vir hulle moet nie bang wees nie, staan vast en kyk hoe die Here julle vandag gaan red, want soos julle Egiptenaars nou daar sien, sal julle nooit weer sien, en dan die goue tekst vers 14, daar uit Exodus 14 lees ons, bly julle maar kalm, die Here sal vir julle veg, is dit nie kostbaar nie? En hierdie ons wat ons is, ek en Winnie is nou al ouma en oupa, ons tree vir die dag, ons weet nie wat voorlee nie. Ons weet wat voorlee van ons kleinkinders nie, weet nie wat voorlee van ons kinders nie. Ons dink aan die gemeente, en so baie mense wat ons ken, dan sê ons, al wat ons weet is die Here is hier by ons, hy sal veg vir ons. Ons moet ons oog op hom hou. Amper soos Psalm 23, die Here is my herder. Kom ons doen dit. Kom ons kyk weg van die dinge waar ons so bekommerd is oor môre, en ons geniet die Here nie nou met ons familie. As die mense kom kyk soort kersies, geniet hulle. As jy alleen is, gaan soek iemand om een vriend of een vriendin mee te wees. En geniet die ons te sê, ons weet nie waar gaan hierdie ding heen nie. Maar ons weet die ons maak ons sterk. Vooral omdat ons weet die Here is by ons, hy veg vir ons. Ach, dit is sonder net een gedachte wat ek so vandag met julle wil deel. Kom ons bid net saam. Here, wonderlik is ons gereeld herinner word daarin, dat hy by ons is. Nou kom en lees ons hier van Moses, wat by hom is met die hele volk wat rondom ons staan. En dan die vertrouwe wat ek aan hy om te sê, Here sal vir ons veg. Daar aan hierdie belofte ons vas, Here, want ons is verheerlik in hierdie dag. Dis die hoop wat ons het, en ons leek om eer daarvoor vandag ook. Amen, amen. Here, seën vir jou op hierdie wonderlike ontdekkingsreis van die lewe, maar nie te veel bekommerd wees oor môre nie. Geniet die oomblik die hier en die nou, kyk dan die mense rondom jou en sê, ons is aan ons. En ons geniet hierdie tyd so saam met die familie. Mag die Here vir jy seën as hulle nou op pad is nog na julle toe. Of jy is op pad miskien na die ons gedagte toe van die familie. Geniet het, wees veilig. En een van daar, ons kersfees, dan vier ons die geboorte van ons Here Jesus Christus. Tot ziens, tot ons mekaar wees. Hy is almagtig en toch genadig en niemand ken sy planne